Julle sit plek gorrels vas. Nou, nou. Nou gaan ons begin. Alles wat tot hier gebeur het was nou verniet. Dit was nog nie die ware vertoning nie. Die ware vertoning is nou hier. Ons gaan nou die woord oopmaak en die Here gaan met ons praat en die waarheid van sy woord gaan ons vanoggend vrymaak. Ek wil vanoggend vir jou sê ek is opgewonde oor die woord van God en vooral specifiek oor dit wat ons vanoggend gaan deel. Dit wat ons vanoggend gaan deel is die kern van ons geloof. Dit wat ons vanoggend gaan deel staan sentraal tot wie ons is as volgelinge van Jesus. So vanoggend wil ek amper vir jou sê, as ek enige iets sê wat jy nie lekker verstaan nie, moet jy dadelijk jou hand opsteek en sê, ek weet nie, objection your honor, of so iets, so dat ek vir jou mooi kan verduidelik, want as jy dit wat ons vanoggend behandel, nie onder die knie gaan kry nie, dan mis jy uit op verskriklik baie. As jy dit wat ons vanoggend oor gaan gesels nie lekker snap en naby in jou hart hou nie, dan mis jy uit op verskriklik baie. Waar ons vanoggend gesels is die evangelie van Jesus Christus, the gospel of Jesus Christ. Kom ons bid sommer oor die woord voor ons wegtrek. Vader, ons dankie vanoggend vir wie u is, Here. En ek wil bid, Vader, dat soos dat ons vanoggend die woord oopmaak en kyk na die evangelie, Here. Kyk na die boodskap van hoop wat u vir ons kom verkondig het. Die prys wat u vir ons kom betaal het in die kruis en dit wat u bewerk het deur die opstanding, Here. Wil ek kom bid, Vader, dat daai kragtige moment wat 2000 jaar terug gebeur het, Here, vanoggend sal herleef in ons harte, Here. Vader, daai selfde oomblik toe u aan daai kruis gehang het, Here Jesus, en die klippe gebars het en die aarde geskud het en die graf toe oopgegaan het en het donker geword het, daai kragtige moment, die moment toe die graf oopgaan en u opstaan, die krag wat daar vrygestel is, Here, ek wil bid, dat daai krag vandag weer sal herleef in ons midde, Here, dat die waarheid van die evangelie en die waarheid van die boodskap van Jesus Christus, van vandag af, Here, nie meer net vir ons teorie sal wees, Here, maar dat ons het prakties in ons leven sal ervaar, Here, dat ons sal weet wat die gospel is, Here, dat ons sal weet wat die evangelie is, Here, en dat ons heelhartig op die evangelie sal reageer, Vader, sodat ons in ons lewens die vrug kan pluk van die evangelie, die vrug kan pluk van wat u bewerk het aan die kruis. Ek kom bid, Here, vir oggend vir harte wat oop is, Here. Ek kom bid vir oë en vir ore wat kan sien en kan hoor, Here. Ons bid vir verstande wat oop is, Here, en ons bid bo alles, Heilige Gees, dat u duidelik met ons sal kom praat, dat die woord vanoggend lewendig sal word. Ek dink sommer aan daai gedeelte toe jy opgestaan het en die story vertel, die verkondiging maak en hulle sê dat ons harte het gebrand terwyl hy met ons praat. Ek wil bid, Here, dat ons harte vandag sal brand terwyl hy met ons praat, Here. Dat die waarheid van hierdie ewige woorde, Here, tot diep in ons harte sal sny. U is 'n goeie God. Ons eer u in Jesus naam. Amen. Amen. Kyk en nou na daai gebed en na alles wat ek nou gesê het, het ek die pap so dik aangemaak dat ek self 'n bietjie bang is om weg te trek. Want wat nou gesê gaan word, moet dan wragtig amazing wees. Na daai wegtrek en daai opwen voor die tyd. Dit klink of ons gaan ver gaan, as jy kyk hoe hard ek opgewen het voor die tyd. Maar ons gaan. Romeine 1 vers 16 sê Paulus, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding van elkeen wat glo. In die eerste plek vir die Jood, maar ook vir die nie-Jood. Paulus skryf hierso sê, ek is nie skaam vir die evangelie nie, ek is nie skaam vir die gospel nie, want hierdie evangelie is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. En as jy na daai versie kyk, dan is dit natuurlik super belangrik dat ek en jy die evangelie sal verstaan. Dat ek en jy die inhoud van die evangelie sal ken, want die inhoud van die evangelie is ons enigste hoop tot heerlikheid. Die inhoud van die evangelie is ons enigste hoop op redding. As hy hierso sê, hy skaam hom nie oor die evangelie nie, want die evangelie is die krag van God tot redding, dan weet ons dat redding in ons lewens gaan slegs kom deur die evangelie, gaan slegs kom deur die gospel. En daarom is dit belangrik en krities belangrik, dat ek en jy die inhoud van die evangelie sal verstaan. Dat ek en jy die boodskap van die evangelie sal hoor op die manier wat het verkondig is reg van die begin af, op die manier wat Jesus dit bedoel het, so dat het daai effek in ons lewens kan hê van vrymaking, dat het daai effek in ons lewens sal hê van redding. En reg deur die woord, hamer Paulus en hamer Petrus en hamer Johannes op die kritiese belangrikheid van die evangelie. Die boodskap waarmee hulle uitgegaan het, die boodskap wat hulle verkondig het, is hierdie boodskap van die evangelie. En ek en jy sal uitmis op die hele Christenlewe. Ek en jy sal uitmis op die totaliteit van nuwe lewe, as ons uitmis op hierdie boodskap. Maar saam met dit, is die woord ook pertinent dat ek en jy die regte evangelie moet aanhoor en ken. Saam met dit sê Paulus ook, wees versigtig vir die wat 'n ander evangelie aan julle wil verkondig. Wees versigtig vir die ouens wat 'n valse evangelie aan julle wil verkondig. Want die feit van die saak is, die evangelie red ons, maar daar's net een evangelie wat red.
Hier is een verhaal, hier is een story, hier is een opoffering van een vadergod wat sy seun gee vir een mensdom. En dis die evangelie wat red, maar dat is niet één evangelie wat red. Maar dat is baie evangelies en ander evangelies wat die rond is doen. En daarom het ons als een gemeente gevoel, ons wil specifiek inzoom voor een paar weken op die waarheid van die Bijbelse evangelies. Ons is in die middel van een reeks wat ons praat oor die evangelie en ons het hom opgedeel in sekere dele. Ons praat oor die evangelie volgens Jesus. Dit het HP gedoen, laas week. En ek praat vandag oor die evangelie volgens Petrus. En volgende week preek Sean en hy praat oor die evangelie volgens Paulus. En in die laaste week kyk ons na getuienisse en ons praat van die krag van die evangelie in my. En ons kyk na die evangelie uit die verskillende hoeke uit. Ons kyk na die evangelie volgens Jesus en volgens Petrus en volgens Paulus. En die waarheid is, ons verwag nie om iets verskillends raak te sien nie. Ons verwag nie dat ons die evangelie gaan ontdek wat Jesus gepreek het, wat anders is as die evangelie wat Petrus gepreek het, of wat anders is as die evangelie wat Paulus gepreek het nie. Ons besef, daar is één waarheid, daar is één boodskap, daar is één evangelie, maar ons besef ook dat Jesus het die evangelie uitgedruk op een paar bepaalde geleenthede. En Petrus het die voorreg gehad om hierdie evangelie te deel en uit te druk op een paar bepaalde geleenthede, en so ook vir Paulus. En ons wil gaan kyk na die spesifieke geleenthede waar die manne die evangelie uitgedruk het, dat ons vir mekaar kan sê, as ek kyk na die evangelie wat Jesus verkondig het, en as ek kyk na die evangelie wat Paulus en Petrus verkondig het, is ons nog op die regte spoor. Glo ons nog, leef ons nog in die evangelie soos wat ons hom oorspronklik ontvang het. En om hom te leef soos ons hom oorspronklik ontvang het, is krities van belang. Hoor wat sê Paulus in 1 Korintiërs 15, hy sê, ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het, en wat julle ontvang het en waar julle ook, waarin julle ook gevestig staan, deur die evangelie. Hy is baie spesifiek, deur die evangelie. Word julle ook gered as julle vasthou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vasthou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Paulus is pertinent hieroor. Hy sê hy skaam hom nie vir hierdie evangelie nie, want hierdie evangelie is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. En dan sê hy, ek herinner julle aan daai evangelie, en ek waarsku julle teen 'n valse evangelie, of teen 'n ander evangelie, ek herinner julle aan hierdie evangelie, ek herinner julle aan hierdie boodskap, soos ek hom aan julle verkondig het, en ek wil vir jou vra om vast te hou aan hom, te bly glo in hom, want as jy nie vasthou aan die boodskap, soos ek hom aan jou gebring het nie, as jy vasthou aan iets anders, as jy vasthou aan 'n ander boodskap, dan het jy te vergeefs tot geloof gekom. Jy sien die inhoud van die evangelie is krities. Die inhoud van die evangelie is krities. Die inhoud van die evangelie, die gospel wat ek en jy aanhang, is krities. Wat is die sentrale boodskap van Jesus? Wat het hy gebring? Wat het hy kom doen? En wat het sy offer aan die kruis vir jou en vir my bewerk? Die inhoud van die boodskap is krities, want as ons die inhoud verkeerd het, as ons die inhoud vals het, as ons die inhoud verdun of afgewater het, dan sê Paulus, dan het jy te vergeefs tot geloof gekom. Jy glo in 'n story, en dit is oulik dat jy glo in daar die story, maar daar die story sal jou nie red nie, want daar is een story wat red. Daar is een waarheid wat red. Dis die evangelie van Jesus, soos ek hom aan jou verkondig het. So dis die hart agter hierdie reeks. Die hart agter hierdie reeks is om weer die inhoud van die evangelie op te tel. Dis weer om ons evangelie wat ons in glo en wat ons aan vasthou langs die evangelie van die Bybel te sit en onsself op te meet en te sien, square ons nog op. Maak ons nog paar met die Bybelse evangelie. Lyk dit nog soos wat het gelyk het aan die begin? Die inhoud is krities belangrik. Saam met die inhoud is ons reaksie natuurlik ook belangrik. Dis een ding om die inhoud te ken. Dis een ding om die inhoud reg te ken. Maar as ek en jy dan nie reg reageer nie, mis ons steeds uit op hierdie krag van redding vir elkeen wat glo. Dis een ding om te sê, ek het die story, en ek het die regte story, en ek verstaan die story, maar as ek nie reageer op die story, in 'n Bybelse manier nie, dan mis ek uit op die krag van die story. Maak het vir jou sin? Skrywer van Hebreërs verduidelik het in Hebreërs 4, hy sê, want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met geloof verenig
was nie. Hier is een voorbeeld van mensen wat die rechte evangelie gehoor het, die ware evangelie, die goeie evangelie, die rechte echte goeie nies, maar dan sê hy, dit het hulle niks gebaat nie. Dit het hulle nie eindelijk gehelp nie, want die reaksie by die hoorder was afwesig. Die reaksie by die hoorder was nie een bybelse reaksie nie. Hy sê, dit was nie met geloof verenig nie. En toe maak dit dat die boodskap van die evangelie krachteloos geword het. Jy sien in die boodskap van die evangelie wat ek en jy dag vir dag hoor, hier in die Parelvallei en hier in Suid-Afrika en in ons moderne tyd, is basies een boodskap wat sê dat Jesus is verskriklik lief vir jou. Is basies een boodskap wat sê dat Jesus het een goeie plan met jou leven en hy beplan vir jou mooie dinge, voorspoed en nie teerspoed nie, en dan is die reaksie wat van jou en my verwag word op daardie prachtige boodskap, is eenvoudig net hierdie, om dit te glo. En dit klink basies soos die opsomming van die volle evangelie, soos wat ons om dag vir dag hoor in die strate, en keer op keer by die CSV en by die skool, en as die dominee kom open en al die bedinge. Maar ek wil vanoggend vir jou vra, is ons nog op die spoor van die oorspronkelijke evangelie? Is ons nog op die spoor in termen van die boodskap en in termen van ons reaksie? En terwijl ek deur hierdie preek gestoei het en deur hierdie ding gewerk het, kyk ek natuurlijk na die inhoud van die evangelie wat ons hoor. Kyk ek natuurlijk na die boodskap wat ons hoor, en ek moet vir jou sê, wanneer ou die evangelie begin bestudeer in die Bybel, is dit nogal so moeilike ding, want jy kan nie eenvoudig net gaan soek evangelie, en dan denk jy, lees al die versies waarin die woord evangelie staan, en dan het jy die opsomming van die totale evangelie nie, want baie keer, vooral in Jesus' leven, is die evangelie gedeel, is die waarheid van die evangelie neergesit, maar het word nie op die naam aangespreek nie. Dit word nie neergesit as, nou gaan ek die evangelie met julle deel nie. Dit begin nie gewoonlik so nie. Dit is een bykie versteek binnen in die woord. Dit is so versteek binnen in die woord, dat die hele evangelie van Johannes bevat nie die woord evangelie nie. Maar natuurlijk bevat die boek, wat Johannes geskryf het, die boodskap van die evangelie. So ek en jy moet rarig soos delvers in hierdie woord inklim. Ek en jy moet met erns weer na Godse woord gaan kyk en gaan sê, Here, help my om binnen in hierdie woord die kruks van die saak te kan raak sien. Help my om binnen in hierdie woord, soos wat ek het lees, te kan delf vir die goud wat hierin lê, om die evangelie te kan sien, om te kan sien wat die waarheid is van die boodskap wat U vir ons gebring het, en kritisch belangrik saam met dit, help my om te weet hoe ek daarop behoort te reageer. En die feit van die saak is, ek en jy is geleer, al reaksie wat ons hoef te hê, is ons moet daarin glo. Dis wat vir ons gesê is, al het vir ons gesê, al wat jy hoef te doen, is glo dit. En is waar, want ons verskriklik baie versies, wat daai type ding sê. Romeine 10, as jy in jou hart glo en jou mond bely dat Jesus Christus die Here is, en dat God om uit die doodheid opgewek word, dan sal jy gered word. En is op grond van versies soos daai, wat ons dan die evangelie nader trek, wat sê, hier is die boodskap en die antwoord is, glo dit net. Maar ek moet vir jou sê, dat die konsep van glo in die Nuwe Testament is nie dieselfde as die konsep van glo wat ek en jy aanhang nie. Die konsep van glo wat ek en jy baie keer aanhang, is 'n konsep wat sê, ja, ek stem saam. Daar was 'n ding soos die Titanic en hy het gesink. Daar is 'n maan daar buite en NASA het op hom geland. As dit waar is, mens sal nie weet nie. Maar die feit van die saak is, die konsep van glo wat ek en jy aanhang, is 'n konsep van ek stem saam. Stem jy saam? Jy nou nog saam met my? Raak ek te abstrak? Is ons nog prakties genoeg? Het ons het nog? Die feit van die saak is, die konsep van glo wat ek en jy aanhang, is 'n konsep wat sê ek stem saam. So ons het die evangelie gereduce tot op 'n plek, dat waar as ek kan sê ek stem saam, dat daar iemand soos Jesus was, en dat hy aan 'n kruis gesterf het vir my sonde, as ek saamstem met daai feite, dan is ek gered. Dan het ek gereageer op die evangelie. Maar ek sê dit vanoggend voor jou neer, dat dit nie die Bybelse reaksie is op die evangelie nie. Want die Bybel en die Nuwe Testament maak nie onderskeid tussen die konsepte van glo en gehoorsaam nie. Die konsepte
in die Griekse wereld en in die tyd waarin hierdie Bybel van ons geskryf is, was glo automatisch gekoppel aan gehoorsaam. Glo was nie net ek stem saam nie, glo was meer ek volg sommer ook. Ek doen sommer wat die inhoud bepaal. Dis een ding om te sê, ek glo, dit is soos om te sê, ek glo die gebou is aan die brand. As jy dit regtig geglo het, was jy al op jou voete. As jy dit regtig geglo het, dan was jy al besig met die een of ander handeling, een of ander aksie. Snij een lijn, deurs richting, want ek glo die gebou is aan die brand. En as ons glo dat Jesus die Seun van God is, en dat hy die prijs vir ons levens betaal het, dan is daar automatisch aksie binnen in dit. Nou jylle ken vir my, ek is nou nie een verskriklike akademiese ou nie, maar ek het vir oggend Griekse woorde op die bord. Sit hulle vir ons op. Ek het het gaan opsoek. Want jy sien, hierdie ding preek verskriklik lekker, maar as een ding wat kritisch is aan elke ding wat lekker preek, die vraag of is het waar? So hierdie ding preek lekker, maar die belangrike vraag is, is het waar? En die feit van die saak is, dit is waar. Hierdie woord is een Griekse woord vir die woordkie ongeloof. Dit is wanneer ek nie glo nie. Apatheo. Apatheo. Ek het dit afgebreek. A soos in nie. Baie sikke woord is, maar as hy A iets is, dan sy nie. So, A, en dan ek in een garage paai kan saamloop. So, A, paai, theo, is die woord wat in die Bybel gebruik word om ongeloof, word as ongeloof vertaal. Kyk gou 'n bietjie aan die onderste helft van my blokkie daar, dan sal jy sien daar staan, the King James Version translates Strong's G544 apatheo in the following manner. So hierdie woord, apatheo, ongeloof, kom 16 keer in die oorspronkelike Griekse tekst voor. 16 keer. 8 van die 16 keer word hy vertaal as believe not. 4 van die 16 keer word hy vertaal as disobedient. 3 van die 16 keer word hy vertaal as obey not, en 1 keer word hy vertaal as unbelieving. En het klink soos 2 verskillende woorde in ons moderne context. Dit klink vir my en vir jou asof glo en gehoorsaam 2 aparte concepte behoort te wees. Dit klink vir my en vir jou asof ons kan sê, ek glo een ding en ek gehoorsaam een ding, en hierdie 2 goeds nie dieselfde nie, maar die Bybel sê nee, as jy in ongeloof is, as jy nie glo nie, dan is jy automatisch in ongehoorsaamheid, dan obey jy nie, dan gehoorsaam jy nie. Ongeloof en ongehoorsaamheid is dieselfde ding. Net so ook, geloof en gehoorsaamheid is dieselfde ding. Die waarheid is, en hierdie sê ek vir jou, omdat ek lief is vir jou, daar bestaan nie een evangelie daar buiten, waarmee jy net kan saamstem kognitief nie. Daar bestaan nie een evangelie daar buiten, wat red, waarin jy net kan glo nie. Daar beslaan slechts een evangelie wat red, waarin jy behoort te glo en wat jy ook behoort te gehoorsaam. En hierdie is nie een populaire boodskap nie, en hierdie is een boodskap wat ons nie gereeld hoor nie, want het maak een man ongemakkelijk in jou stoel. Het maak een man een bietjie kyk na jou eie lewe en jouself afvra, hoe gehoorsaam is ek aan dit wat die Here van my verwag? Hoe gehoorsaam is ek? Wat glo ek rondom genade? Wat glo ek rondom die koninkryk? Wat glo ek rondom die evangelie? En het maak mense bietjie ongemaklik, maar ek dink die beste en die liefdevolste ding wat ek vandag vir jou kan doen, is om 'n waarheid vir jou op te tel. 'N waarheid vir jou op te tel wat sê, daar is 1 evangelie wat red, daar is 1 evangelie wat die krag van God tot redding is, en daar die evangelie bestaan in dit wat Jesus gedoen het, en dit vind sy vrug, en dit vind sy uitvloei wanneer ek en jy dit glo, maar die glo van die Nuwe Testament. Die glo wat hierdie evangelie van my en jou verwag, is nie net 'n kognitiewe mental saamstem of agreement nie. Die glo is nie ek glo in die man daarbo nie. Die glo is nie ek weet waar my krag vandaan kom nie. Die glo is ek gehoorsaam waar my krag vandaan kom. Die glo is ek volg
Ek kan nie dink dat jy hom volg en na hom verwys as die man daarbo nie, maar in elk geval, ek volg die man daarbo. Ek volg die God in die hemel. Dit is die reaksie wat hierdie evangelie van my en jou verwag. Hierdie evangelie wat red, die enigste evangelie wat red, verwag daai type reaksie van my en van jou. So wanneer ons gaan kyk na wat Petrus gepreek het, en wanneer ons gaan kyk na wat Paulus gepreek het, dan kyk ons baie spesifiek vir inhoud. Ons wil verstaan dat ons die regte inhoud beet het van wat die evangelie is, maar saam met dit wil ons ook verstaan dat ons reg gereageer het op wat die evangelie van ons verwag. Want het is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Kom ons lees Handelinge 10. Handelinge 10, die hele boek van Handelinge is amazing. Dis die begin van die kerk, dis die vroeë kerk. Die boodskap wat hierdie ouens aanhang is die boodskap wat die ouens verkondig wat saam met Jesus op aarde geloop het. Die boodskap wat Petrus, Johannes, Paulus, Jakobus, die ouens hier in Handelinge verkondig, is die boodskap wat hulle verkondig omdat hulle saam met Jesus om 'n tafel gesit het. Hulle verkondig 'n mooi boodskap, hulle verkondig 'n suiwer boodskap. Hulle verkondig 'n boodskap wat nie ancient of oudtyds is nie. Hulle verkondig 'n boodskap wat hulle net nou die dag voor hulle oë sien afspeel het. Hulle het net nou die dag die kruisiging voor hulle oë sien afspeel. Hulle het net nou die dag met Jesus ontmoet na sy opstanding. Hulle het net nou die dag in 'n vertrek saam met hom aandete geëet nadat hy opgestaan het uit die dood uit. En hy het vir hulle gaan sê, gaan wag in die bokamer vir die uitstorting van die Heilige Gees. En hulle het 10 dae lang daar gesit en gewag. En toe word die Gees uitgestort. En het was 'n amazing moment. Bal van vuur, tonge van vuur op elkeen se kop. Hierdie ouens praat nie van 'n teoretiese ding nie. Hulle praat nie van my antisê nie. Hulle praat van ek het gesien. Hulle praat nie van ek het iewers gehoor nie. Hulle praat van ek was daar. En hier is die boodskap wat hulle verkondig. So die heel eerste keer wat die evangelie verkondig word, nadat Jesus uit die dood opgestaan het en opgevaar het hemel toe, is met die uitstorting van die Heilige Gees. En in Handelinge 2 sit Paulus, Petrus, is daai ou se naam, sit Petrus die evangelie baie mooi neer. Maar ek het al Handelinge 2 so baie gepreek in hierdie kerk, dat ek gedink het, ons kan nou seker dit nie weer doen nie. Toe vat ek maar die tweede keer, wat hy die kans gekry het om die evangelie te deel. En dis in Handelinge 10. In Handelinge 10 lees ons die volgende, van vers 34 af. Nou het nou 'n klomp goed gebeur voor die tyd. Hierdie ou was al in die tronk, 'n engel het hom al kom uithaal. Hy was al gedaag voor die hof, hy het al 'n paar wonderwerke gesien, hy is al gevul met die gees en later weer gevul met die gees. Hier het 'n klomp goed gebeur in die man se lewe. Onder andere net voor hierdie gebeurtenis 'n visioen van 'n groot wit doek wat oopgaan en voor hom neerkom sak wat kom sê het dat God aanvaar alle nasies en dat die boodskap van die evangelie nie gereserveer is vir die Jode nie, maar vir al die nasies van die wêreld. En ons tel die storie daarop waar Petrus vir die eerste keer met van die ander nasies die waarheid van die evangelie deel. Hy is vir die eerste keer tussen die Gentiles, hy is by Cornelius in sy huishouding. En het sê, toe het Petrus aan die woord gekom en gesê, waarlik ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk, die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. En die eerste ding wat ek en jy moet verstaan van die evangelie is, dat God is in die aanneem besigheid. God kom deur die waarheid van die evangelie en hy kom neem ons aan as sy eie kinders. Jesus sê self, ek noem julle nie slawe nie, ek noem julle vriende en julle is my broers as julle die wil van my Vader doen. En wanneer hy ons leer bid, dan sê hy, kom ons bid tot ons Vader, want binne in die waarheid van hierdie boodskap, word ek en jy aangeneem as die eie kinders van God. Nie die slawe nie, nie die knegte nie, die kinders van God, die seuns en die dogters van God. God is in die aanneem besigheid deur die waarheid van die evangelie. Julle weet dat God aan Israel sy woord gestuur het, namelijk die evangelie van vrede wat Jesus Christus gebring het. Hy sê, hierdie evangelie wat Jesus Christus gebring het, is die evangelie van vrede. En is moeilik om te verstaan, want selfs hierdie ouens wat het hier aan hoor, leef in 'n Romeinse ryk waar Christene vervolg en doodgemaak word vir hulle geloof. So hulle sien nie noodwendig baie vrede nie, inteendeel hulle sien baie oorlog. Hulle sien baie moord en baie doodslag en nou verkondig hulle 'n evangelie wat vrede gebring het. Die feit is, hierdie evangelie het vrede gebring, maar hierdie evangelie het nie world peace gebring, soos die modelle nie. Hierdie evangelie het vrede gebring tussen ons en God, en dis
waar die vrede rus. En als hierdie evangelie voor ons die vrede aangebring het, dan betekent dit dat daar een stadium was waar daar onvrede was, waar daar nie vrede was nie. En ons sal nou een bykie dieper daarin gaan. Jy sien, want die goeie nuus is net goed, as die slechte nuus sleg is. Die goeie nuus is net mooi en een verlichting, as ons verstaan hoe sleg die slechte nuus is. En as hy hier kom sê, dat hierdie evangelie het vrede aangebring, dan moet ek en jy verstaan, dat hy het vrede gebring op die rug van vijandskap. Hy het vrede gebring op die rug van een oneenigheid, tussen ons en God, maar daar die oneenigheid is in Jesus Christus van die tafel afgevee, en ons beleef hierdie evangelie van vreugde en vrede, excuse. Hierdie Jesus is Here van allemaal. So hier staan Petrus, voor mense wat nog nooit die gospel gehoor het nie. Hier staan Petrus, voor mense wat hy nou wil bereik met die goeie nuus van Jesus. Hy sê, God gaan vir julle aanneem, as sy eie kinders, en dis een mooi ding. Hy sê vir hulle hierdie evangelie gaan vir hulle vrede bring, hulle wonder een bykie daar oor, want die wereld is alles behalwe in vrede. En dan sê hy vir hulle, punt nummer 1, wat jy moet weet, is hierdie Jesus, is die Here van allemaal. Dan sê hy, julle weet ook van die gebeurtenisse, dwars deur die hele Joodse land. Dit het in Galilea begin na die doop wat Johannes verkondig het. Julle weet van Jesus van Nazareth, dat God hom met die Heilige Gees gesalf en met kracht toegerus het. Hy het rondgegaan, ooral goeie werke gedoen en allemaal gezond gemaakt wat in die mag van die duivel was, want God was by hom. En ons is getuies van alles wat hy in die Joodse land en in Jerusalem gedoen het. Hy het hom doodgemaak deur hom aan die kruis te hang. Maar God het hom op die derde dag uit die dood opgewek en hom laat verskyn. Nie aan die hele volk nie, maar net aan ons vir wie God reeds gekies het om getuies daarvan te wees. Ons wat na sy opstanding uit die dood saam met hom geëet en gedrink het. Hy het ons opdrag gegee. Wat het hy ons opdrag gegee? Wat het hy gesê moet ons gaan doen? Wat het hy gesê ons moet gaan verkondig? Hy het ons opdrag gegee om, om aan die volk te verkondig en te bevestig dat hy is wat deur God aangestel is as regter oor lewendes en dooies. Van hom getuig al die profete dat elkeen wat in hom glo vergeving van sondes deur sy naam ontvang. Terwyl Petrus nog praat, het die Heilige Gees op almal gekom, wat na die woord geluister het. Toe die Joodse gelowiges wat saam met Petrus gekom het, hoor hoe die mense ongewone tale en klanke gebruik en God prys, was hulle baie verbaas dat die Heilige Gees as gawe uitgestort is, ook op mense wat nie Jode is nie. En Petrus sê, hierdie mense het net soos ons die Heilige Gees ontvang, wat kan dan verhinder dat hulle nou met water gedoop word, toe het hy hulle beveel. Toe het hy hulle beveel dat hulle in die naam van Jesus Christus gedoop moet word. Daarna het hulle hom gevra om 'n paar dae by hulle te bly. En hy het 'n paar dae by hulle gebly en hulle geleer wat het is om te onderhou alles wat Jesus ons beveel het. En as ek luister na hierdie boodskap van die evangelie, en jy moet weet, hierdie boodskap van die evangelie is verkondig aan een groep mense wat het vandag vir die eerste keer hoor. En ek denk by myself, hoe klink die boodskap wat ek en jy sal verkondig, as die boodskap wat nie gelowig is vir die eerste keer moet hoor. En ek vraag vir myself, as ek my boodskap hier neersit wat ek verkondig aan eerste keer bekeerlinge, eerste keer gelowig is, ek sit my rympie neer wat ek preek wanneer ek die evangelie preek, en ek sit Petrus rympie neer van wanneer hy die evangelie preek, dan vraag ek myself, is ek in terme van my inhoud nog op koers? Is ek in terme van dit wat ek deel nog op koers? En ek sien 'n paar elemente binnen in sy uitdrukking van die evangelie wat nie populair is in ons moderne samelewing nie. Die eerste ding wat ek sien wat nie populair in ons moderne samelewing is nie, ek sien dat hy dit pertinent maak dat Jesus die Here van almal is. Dat hy die baas van almal is. En dat ek en jy wanneer ons reageer op hierdie evangelie in gehoorsaamheid behoort te reageer.
dat ons een nieuwe meester of een nieuwe leier oor ons levens aanstel en dat hij van nou af bepaalt waar ik ga, wat ik blij, waarmee ik rij, hoeveel ik gee, hoeveel ik niet gee, nie, wie in mijn tuin werk en hoeveel ik daarvoor krijg. Het is een concept wat vastgevangen is binnen in die evangelie, elke keer als Petrus hom verkondig. Elke keer als Petrus hom verkondig. In Handelinge 2 sê hy, die hele Israel moet nou vast en zeker weet dat hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, is deur God, die Here en die Redder gemaakt. Je ziet Petrus offer nie een boodskap van een Redder nie. Daar is nie een optie om die Redder te aanvaar los van die Here nie. Daar is nie een optie om die Messias te aanvaar, sy reddende krachten aanvaar, sonder om sy goddelike heerskappy en autoriteit ook te aanvaar nie. En hy maak dit duidelik. Hy sê hierdie ouens kom vandag vir die eerste keer tot bekering. En eindelijk zou een sachte boodskap van Godse liefde en Godse prachtige plan nou vir hulle sag op die oor gewees het. Maar hy sê, ek is nie hier om vir julle een boodskap te verkondig wat vir jou sag op die oor is nie. Ek is hier om een boodskap te verkondig wat jou sal red. Ek is hier om een boodskap te verkondig wat jou uit die vlamme van die hel sal uitruk. En dit lei my in die tweede gedeelte van Petrus se evangeliebeskouwing wat nie baie gewild is nie. En dit is die feit dat hierdie Jesus die rechter is, wat oor die hele wereld sal oordeel. En hy is heilig, en sonde staan nie in sy teenwoordigheid nie, en sy belofte is, reg van die begin af, die loon van die sonde is die dood. En dit is wat jy sal kry, as jy nie in Christus gevind word op die laaste dag nie. Jy sien die laaste ding in my gedagtes, wanneer ek iemand blootstel aan die evangelie vir die heel eerste keer, is die oomblik van oordeel. Wanneer ek die evangelie moet bekendstel aan iemand vir die heel eerste keer, dan denk ek automatisch in my westerse mindset om vir hierdie ou te verduidelik, what is in it for me? Wanneer ek in my westerse mindset vir 'n ou die evangelie moet oordra vir die heel eerste keer, dan denk ek automatisch Johannes 10 vers 10, want Jesus het gekom dat julle lewe sal hê en lewe in oorvloed. Ek dink outomaties Jeremia 29 vers 11, wat sê dat hy ken die gedagtes wat hy aangaande jou koester, gedagtes van voorspoed en nie van teespoed nie. Ek dink outomaties aan die beloftes in die Ou Testament, ek maak jou die kop en nie die stert nie, jy is voor en nie achter nie, jy is bo en nie onder nie, jy is ryk en nie arm nie, jy sal uitleen en nie leen nie. Ek dink outomaties aan hierdie what is in it for me boodskap, maar ek sien wanneer Petrus en ook Paulus, Sean, jy gaan hom raak lees, ook Paulus die evangelie begin verkondig, dan trek hy nie weg by die liefde van God nie. Hy trek weg by die oordeel. Hy sê daar is oordeel op pad. Hy sê daar is straf op pad. Hy sê, as gevolg van julle sonde en die onbesnijdenheid van julle vlees, is julle dood in julle oortreding en dood in julle ongeregtigheid en wag daar vir julle net die verskriklike oordeel wat aan die einde sal kom. Dit is die vloei, dit is die pad van dinge. En as ek en jy vir mekaar sê dat ons redding van die oordeel, is dit precies dit. Die redding wat ek en jy beleef, is die redding van die oordeel. Op grond van die waarheid, van die kruis en van die evangelie, en op grond van ons reaksie op dit. Jy sien, ons boodskap is baie keer een, ons evangelie is baie keer een, wat sê, God wil jou seën, God wil jou ryk maak, God wil vir jou hierdie gee, en daai gee, en hy het een mooi plan, en hy het een mooi droom, en ek wil niks wegvat van daai kant van die evangelie nie. Want moet nie een fout maak nie, God is een goeie pa. Maar die probleem is, as ek my lewe vir hom gee, net so dat die seëninge kan begin neerreën, as ek my knie voor hom buig, net so dat ek hierdie goeie plan kan ontvang, en hierdie vol lewe kan kry, en vreugde, en vrede, en hierdie gat in my hart is gevul, as ek my lewe vir hom gee, net om dit van hom af te kry, die eerste hobbel in die pad, bakkel my knie.
As dit die enigste waarheid binnen in die evangelie is wat ik aanhang, as ek dier een moeilijke tijd gaan, as ek dier allerlei beproevingen gaan, as ek dier allerlei moeilijke omstandighede gaan, dan spring ek dadelijk op en sê, Anea, dis nie waarvoor ek opgestaan het nie. Die ou wat hierdie ding aan my verkoop het, het vir my gesê, dit gaan oor voorspoed en nie teespoed. Die ou wat hierdie ding aan my verkoop het gesê, hy gaan dit en dit en dit vir my doen, en dit vir my beteken, en vandag bring ek hom terug, want hy werk nie. Ek soek my geld terug, Jesus het nie gewerk nie. Ek soek my geld terug, Jesus het nie gedoen wat hy gesê het, hy gaan doen nie. Hy het gesê voorspoed, en ek ken voorspoed, die is nie voorspoed nie. Hy het gesê, hy het my verskriklik lief, en het gaan net met my goed gaan, en nou kyk ek, en het gaan nie met my goed nie. En die probleem met die evangelie wat net gebouw is op die goed gaan is, ek sien hom nie in die Bybel nie. Ek denk as Paulus tot bekering moes kom, op die evangelie wat sê dat hy het een mooi plan vir jou leven en hy is verskriklik lief vir jou, dan het hy ook sy geld teruggevra. Dan het hy ook omgedraai en weggehardloop. Want die feit van die saak is, hy was nie eers lang tot bekering en toe sit hom al in die tronk vir sy bekering. Hy was nog nie eers lang tot bekering en toe wil hom met klippe doodgooi. Wat? Goeie plan? Voorspoed, hier is nie voorspoed nie, hier is sleg, ek soek my geld terug, waar kan ek die ding teruggee, ek soek het nie meer nie, want hy het tot bekering gekom, op die verkeerde boodskap. Die sentraal, die koor van die evangelie, is dat God ons geskep het, om hom te ken, en om hom te dien, en om in verhouding met hom te staan. Ons het ons rug blaatant op daardie uitnodiging gedraai. Ons het gerebelleer en ons het ons eie koers ingeslaan. Ons het ons eie ding gedoen. En in die oomblik het daar vijandskap ontstaan tussen ons en God. En in die oomblik het ons niks anders verdien as die dood nie, want die belofte was, die dag wat jy die ding eet, sal jy sekerlik sterf. Sal jy verseker doodgaan. En van die oomblik af het ek en jy niks anders as die dood verdien nie. Net die dood, die oordeel, die ewige vuur, die onblusbare vuur van die hel, wat woed in die toren van God, teen die wat aan hom ongehoorsaam is. Dis al wat ons verdien. Dis al wat na ons kant toe moes kom. Inteendeel, toe Johannes die doper op die toneel verskyn, toe sê hy vir hulle, bekeer julle, laat julle doop, en leef een leefstyl wat by hierdie bekering pas, en dan vraag hy vir die fariseers, wie het jylle gewaarskie, so dat jylle kan ontvlug die toren, die oordeel, wat aan die kom is. En toe kom ons tot bekering. Jy sien, as ek tot bekering kom, op een boodskap, wat sê, ek word gered van die oordeel van God, as daar dan een slechte omstandigheid in my leven plaasvind, en as iemand dan siek raak, of as een besigheid dan vou, of as my kinders dan van die pad afdwaal, of as iets negatiefs gebeur, my kar word gestamp, my geld word gesteel, iets van hierdie goeders, dan verlaat ek nie die bron van enigste hoop nie, want ek hang aan die bron van ewige hoop, nie vir wat hy vir my kan doen, materieel, hier op hierdie aarde nie, maar ek hang aan die bron van lewe, sodat hy my kan red in ewigheid. Sodat ek in sy teenwoordigheid mag staan, wanneer ek aan die einde van hierdie hele speelietjie kom. Want of ons daarvan hou om daar oor te gesels of nie, hierdie lewe beweeg na 'n eindpunt toe. Daar kom 'n dag wat God die heel al op die hoeke gaan optel, en al die karretjies en die huisies en die hotelletjies terug gaan gooi in die boks. En as hy al die huisies en die hotelletjies teruggegooi het in die boks, dan wag daar vir ons 'n oomblik van oordeel en net die wat gevind word in Christus Jesus is gered. Net die wat gevind word in Jesus Christus sal lewe, sal vrede en vervulling en oorwinning ervaar, en Openbaring is so duidelik vir die wat aanhou tot op die einde, wag daar 'n oorwinning.
Je ziet, als ik net die good news gospel het om aan vast te houden, als dingen niet goed gaan, nie, dan twijfel ik in die God en aan sy belofte. Maar als ik evangelie gehoor het, soos wat Paulus en Petrus om verkondig het, dat ik en jij gereed is uit die oordeel van God uit. En dat al een rechter is, wat rechtvaardig oor ons gaan oordeel, voor wie ik en jij schuldig staan. Dan voor de eerste keer maakt het zin dat Jezus die prijs betaal het namens mij. Je ziet wanneer ons net die evangelie hoor van die prachtige droom en van die voorspoed en die teerspoed nie, dan verstaan ons niet eerst dat ons skuldig staan voor Heilige God nie. Dan verstaan ons niet eerst dat ons eindelijk verhoor afwachtend is voor een eeuwige Vader nie. Dan verstaan ons niet eerst dat ons skuldig is nie. Dan verstaan ons niet eerst dat ons eindelijk op death row sit en wacht nie. En dan komt iemand en sê, Jesus het in jou plek gesterven, dan denk jij, wat? Waarvoor? Ek het nie eers iets verkeerd gedoen nie. Hoekom moes hy nou namens my sterf, ek staan gezond. Ek sterk, ek sien dood, ek lewe. Hoekom moes hy vir my sterven? Hy moes vir jou sterven, omdat dit die vonnis was, wat rondom jou nek gehang het. Die klagstaat met jou naam op, het gesê, hier die ene verdien die dood. Die klagstaat wat om jou nek gehang het, het gesê, hier die ene is reeds veroordeel. Hij is net verhoor afwachtend en ons gaan hom execute. Dead man walking. Dood in ons oortredinge en in die onbesnijdheid van ons vlees, totdat ons die waarheid gehoor het van Jesus, wat die prijs namens ons betaal het. En die feit dat enige iemand een prijs namens jou betaal het, beteken slechts iets als jij kan besef dat jij een prijs geskuld het. Als ik nou naar jou toe kom en sê, Marie, die fine op jou kar sit deur, ek het hom klaar betaal. Ga jy my aankyk asof ek mal is? Waar kom die fine vandaan? Ek is nie illegal geparkeer nie. Ek is nie skuldig nie. Ek het nie een fine nie. Dan maak het niks sin dat ek het vir jou betaal het nie, want jy verstaan nie dat jy skuldig was nie. Maar as ek en jy die evangelie aanhoor, soos wat Petrus en Johannes om verkondig het, Paulus om verkondig het, dat ons skuldig staan voor een heilige God, en dat al wat ons verdien, die dood is, en dat hy die dood namens ons gevat het. Dat God hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak het, zodat ons kan word die gerechtigheid van God. En dis die hoop van die evangelie. Dis die hoop waarin ek en jy vasthou. Die hoop waarin ek en jy vasthou is dat in ewigheid is ek gered. I am saved. Saved from what? Saved from the wrath of an eternal God. Dit is waarvan ek gered is. Ek is gered van ewige oordeel. En binnen in my redding van ewige oordeel, beleef ek ook seën op aarde, waar ek nou is. As die seën van God, begin ek smaak en proe aan die goedheid van God. Nou en hier, maar dit is nie hoekom ek op die evangelie gereageer het nie. Jy sien, die ding is van een evangelie wat gebouw is op ons voorspoed. Die ding van die evangelie wat gebouw is op, ek wil veel mooi goedjies doen en goeie goedjies doen, is jy loop in een ou vas met wie dit al klaar goed gaan. En dan sê hy vir jou, ek het nie die evangelie nodig nie, het gaan goed met my. Ek het nie die evangelie nodig nie, ek hoor jy sê God het een mooi plan, maar ek het ook een mooi plan. En my mooi plan loop klop disselboom. En dan hang ons die evangelie aan wat nie werk vir die wereld nie. Ons hang die evangelie aan wat net van toepassing is op ouens wat swaar kry, ouens wat arm is. Ons hang die evangelie aan gereserveer vir die afvlerkvoeltjies. Maar die evangelie van Jesus Christus is nie evangelie wat gereserveer is vir die afvlerkvoeltjies nie. Die evangelie van Jesus Christus is die evangelie wat jou en my red in ewigheid. Ek steel een van jou versies. Romeine 2. Vers 4 sê Paulus, God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Sê dit vir jou niks nie. Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie.
Maar door jou verharding en jou onbekeerlijke hart is jy bezig om vir jouself straf op te gaar vir die oordeelsdag. Wanneer God sy regverdige oordeel sal uitspreek, hy sal elkeen vergeld volgens sy dade aan die wat goed doen, volhard en op die manier soek na ewige heerlijkheid, eer en onvergankelijkheid, gee hy die ewige lewe. Maar die wat uit selfsug ongehoorsaam is aan die waarheid en toegee aan die ongeregtigheid, straf hy in sy toren. God is ryk in goedheid, barmhartigheid, geduld, verdraagsaamheid. En hy wil hê dat ons die boodskap van hierdie evangelie moet hoor. Sy goedheid daarin moet raak sien en ons lewens bekeer en draai na hom toe. Dis die regte reaksie op die ware evangelie. Die regte reaksie op die ware evangelie is, ek bekeer myself. En bekering beteken letterlik om te draai. Jy draai om. En in omdraai, draai jy eindelijk twee keer. In my omdraai, draai ek weg van my eie leierskap. In my omdraai, draai ek weg van my sonde. En ek draai na Jesus en ek volg hom. En dit is die evangelie wat red. Want Johannes 3 vers 36 sê, elkeen wat in die Seun glo, sal die ewige lewe hê. Wie echter aan die Seun ongehoorsaam bly, sal die lewe nie sien nie. Maar die straf van God rus op hom. En dis waarvan ek en jy gered is in Jesus. Ek en jy moet luister na die waarheid van die evangelie. Ek en jy moet luister na die uitnodiging van die kruis. Terwyl ons dit hoor, moet ons die goedheid sien van wie God is. En soos wat ons die goedheid sien, reageer ons deur te bekeer, deur te draai, deur weg te draai van my sonde en na die nuwe leier van my lewe te kyk en hom te volg. Elke keer as Jesus iemand uitgenooi het om te reageer op die evangelie, het dit so geklink. Kom, volg my. Jesus het nooit vir enig iemand gevra om in hom te glo nie. Dis ridiculous. Hy staan dan voor hulle. Hoe moet hulle nou glo in hom? Ja, ek sien u dan. Natuurlijk glo ek u is hier. Dit is 'n weird vraag. Ja, ek glo. Dit is nie wat hy gevra het nie. Hy het gevra, kom, volg my. Kom, volg my. En Petrus neem somme die vrymoedigheid om hulle te beveel. Hy sê somme vir hulle, ek beveel vir jou, bekeer jouself en laat jou doop, sodat jy die vergifnis van jou sonde kan ontvang, sodat jy gered kan word uit hierdie ewige oordeel. Ek beveel jou somme. Jesus het nooit ooit 'n uitnodiging gemaak vir my en vir jou om onsself te bekeer nie. Dit was nie 'n uitnodiging nie, dit was 'n opdrag. Die opdrag was, bekeer jou en kom agter my aan. Dit is nie 'n uitnodiging nie. En as jy prakties daaroor dink, kan jy eintlik verstaan dat dit nie 'n uitnodiging was nie. Want hoe kan ek 'n uitnodiging opvolg met 'n straf as jy die uitnodiging nie aanvaar nie? As ek nou vir jou, Neil en Lara, ek wil julle uitnooi vir hoender by ons huis. As jy nou sê nee, kan ek jou mos nie klap nie. Ek het jou uitgenooi. Dit staan jou vry om te kom of om nie te kom nie. Ek kan nie straf werp op uitnodiging nie. Ek kan slegs straf werk op opdrag.
As Jesus sê, bekeer jou, is dit 'n uitnodiging of is dit 'n opdrag? Omdat daar straf is, as ek nie reageer nie, is dit 'n opdrag. En ultimately wil ek hê jy moet glo, maar hoe ek sal weet of jy glo, is in jou gehoorsaamheid. Dag nommer 2, dag nommer 3 en dag nommer 4. Jakobus het hierdie indrukwekkende gedeelte skrif wat hy geskryf het. Hy sê, jy wat glo, daar is een God. Jy doen goed, selfs die demone glo en hulle sidder van angs. So vriende en familie, kom ons pak op, want het klink vir my, die duivel het tot bekering gekom. Die demone glo, die ouens is tot bekering. Wat se praatjies is hierdie van die vijand? Geen vijand nie, vijand het tot bekering gekom, want die vijand glo. Nee, die vijand het nie tot bekering gekom nie. Nee, ons gaan nie die demone in die hemel raak loop nie. Hulle is nie gered nie, al glo hulle is hulle nie gered nie. Want hulle harte het nie gedraai nie. Hulle glo omdat hulle weet. Hulle glo nie omdat hulle volg nie. En die geloof wat mens red, die lewendige geloof wat mens red, is altyd sigbaar in dade, in die aksies wat ons neem, in die bekering wat ons aanpak, in die volg wat ons volg, in die besef dat ons gered is. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons dankie dat u vanoggend in hierdie oomblikke kom en die koninkryk en die evangelie vir ons duidelik maak. Here, ek besef vanoggend dat dit sit nie in 'n man se woorde om die waarheid van wie Jesus is oor te dra nie. Here, ek besef vanoggend dat dit sit nie in 'n man se woorde om die grootheid van die prys wat u vir ons betaal het te kan verwoord nie, Here. Maar Heilige Gees, ek weet dat u die een is wat gestuur is om ons helper te wees. En Jesus, ek dank u dat u vir ons gesê het, dit is vir ons beter dat u na die Vader toe gaan, want dan sal u die Heilige Gees gee. En wanneer u die Heilige Gees gegee het, ons helper, dan sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En Heilige Gees, ons kom staan op daai woorde van Jesus vanoggend en ons bid dat u in hierdie saal sal instap en dat u ons sal kom oortuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. Die sonde waarvan ons deel is en waarvoor ons die dood verdien. Die geregtigheid wat u vir ons bewerk het aan die kruis, wat ons kan ontvang deur ons geloof in wie u is en ons aksie om te bekeer en in verhouding met u te stap en die oordeel wat gewis aan u kom is vir die wêreld daar buite, die oordeel wat u elke een sal vergeld volgens sy dade, elke een sal vergeld vir wat hy gedoen het. Heilige Gees, ons nooi u uit vir u werking in ons midde, nie net vir die mooi goed nie, nie net vir die lekker goed nie, nie net vir die hare wat reg op staan in ons nekke en die hoendervleis op ons arms nie. Heilige Gees, ons nooi u ook uit om ons te kom oortuig van die sonde in ons lewens. Ons nooi u ook uit om ons te kom oortuig van die geregtigheid van God en dat ons ver tekort skiet. En ons nooi u uit saam met dit om ons te oortuig van die oordeel wat gewis aan u kom is. En ek bid dat daai oortuiging so diep in ons harte sal inslaan, Here, dat ons ons lewens voor u sal neergooi. Dat ons ons lewens voor u sal bring, dat ons ons knieë voor u sal buig en dat ons in ewigheid u naam sal aanroep en dat ons sal weet dat u is die enigste God wat red. Ek bid, Here Jesus, dat u evangelie sy volle vrug in ons sal dra, omdat ons om reg verstaan, Here. Ek bid, soos Paulus gebid het, Here, dat ons vanoggend deur u Gees herinner sal wees aan die waarheid van die evangelie en dat ons daai boodskap sal aanhang tot op die einde en dat dit ons sal vrymaak, Here. 'N boodskap wat sê dat ons glo, maar meer as glo, ons gehoorsaam. 'N boodskap wat sê ons glo, maar saam met glo neem ons ook die aksies van geregtigheid om te volg en te doen en te dien. Vader, ons dankie vir oggend vir u genade.
die genade wat ons vergewe, vir wat ook al dit is wat ons gedoen het, Here. Die genade wat genoeg is om selfs 'n moordenaar en 'n verkragter en 'n kindermolesteerder silverskoon te was, Here. En soos het ons vanoggend daai goed noem, Here, is dit so ver verwyderd van ons en is dit so vuil en so sleg. Maar ons weet die genade is genoeg, Here, om selfs dit skoon te was. Op grond van dit, Here, bid ek dat U genade ons vandag sal kom skoon was, Here. Here, nie net omdat ons glo, daar was 'n kruis en daar was iemand soos Jesus nie, Here. Maar omdat ons onsself bekeer. Omdat ons wegdraai van ons ongeregtigheid en U volg met alles wat in ons is. Net soos wat U ons geleer het, Jesus, elke een wat agter my wil aankom, moet sy kruis opneem, homself verloon en my volg. Vir oggend se boodskap is dalk 'n bietjie swaar op jou skouers. En dit is bedoel om so te wees. Maar jy moet ook weet, dat binne in hierdie oortuiging van sonde en die oortuiging van die oordeel, is daar ook die oortuiging van geregtigheid. Dat ek en jy die geregtigheid van Jesus kan word, op grond van die prys wat God betaal het in sy seun. So ek wil vra, is daar enige iemand in die gehoor vir oggend, wat weet dat het tyd geword het om te reageer op hierdie evangelie, op 'n Bybelse manier, staan op. So enige iemand, vir oggend wat weet, hierdie is jou geleentheid, om te reageer op hierdie evangelie, op 'n Bybelse manier. Nie op 'n ek stem saam manier nie, nie op 'n ek nooi Jesus in my hartjie in manier nie, maar op 'n manier wat sê, ek bekeer en ek volg 'n nuwe meester manier. Want dit is hoe die evangelie red. Niemand iemand ooit in die Nuwe Testament het enige iemand anders gevra om Jesus in sy hartjie in te nooi nie. Dit het nooit gebeur nie. Nie eers een keer nie, nie eers miskien nie. Al keuse wat jy kon maak, is jy kon 'n keuse maak. Wil ek my bekeer en Jesus volg, ja of nee? Die waarheid is, Jesus stel nie eintlik belang aan jou hartjie nie. Hy stel belang in jou hele lewe, lewendig, wat hom volg. En elke keer wat die evangelie gedeel is in die Nuwe Testament, is mense uitgenooi om hom te volg, te doen wat hy doen. Elkeen wat in Christus Jesus is, behoort dan ook te leef soos Jesus geleef het. Enige iemand wat weet, jy moet vandag reageer op die waarheid van hierdie boodskap, staan op. Nog enig iemand wat voel hy moet opstaan vanoggend. Kom ons bid. Vader, ons dankie vanoggend vir dit wat U doen in hierdie vertrek, Here. Ons dankie, Here, vanoggend vir opregte hartskeuses wat voor U kom staan en sê, Vader, ek wil U nie net dien met my lippe nie. Ek wil nie net saamstem met die feit dat daar iemand soos Jesus was nie, maar ek wil Jesus volg. Ons dankie vanoggend vir dit, Vader. Ons dankie, Here, dat dit vanoggend is wat in hierdie plek gebeur. En ons dankie, Here Jesus, dat die oomblikke toe U gepraat het oor wedergeboorte in Johannes 3, was dit wat U in gedagte gehad het. Mense wat tot oortuiging kom van die goedheid van God, en soos wat ons oortuig is van die goedheid van God, lê ons lewens voor hom neer, draai ons weg van ons sonde en volg ons hom. Vader, ek dankie vir opregte bekering vandag, Here. Ek dankie, Vader, vir opregte lewensverandering wat vandag plaasvind. Ek dankie, Here, dat daar vandag in hierdie vertrek oorgestap word van 'n koninkryk van duisternis in 'n koninkryk van lig in, Here. Ek dank U, Vader, dat vanoggend kom doen U wat die woord beskryf net U kan doen. U vat wat dood is en U maak dit weer lewendig, Vader. En ek dank U, Here, dat U vanoggend hierdie harte sien en dat U hierdie besluite sien, en ek bid, Vader, dat U hulle sal seën vir dit wat hulle vandag doen, Here.
Ek bid dat jy hulle sal seën, Vader, vir die besluite wat vandag geneem word, Here, en ek bid dat daar vrug sal wees op hierdie besluit, Here. Vader, die eerste dag van ons lewens is 'n groot dag. Die eerste dag van ons lewens is 'n spesiale dag, Here, maar ons kan toch nie net een dag lewe nie, Vader, daarom bid ek vir die dae en die maande en die jare wat sal kom vir die persone wat vanoggend staan, Here. Dae en maande en jare wat sal kom waar ons u getrou dien, u getrou volg, getrou u vryheid beleef, Here, en getrou gered leef as sout en lig wat die wêreld rondom ons verander tot u eer vir u koninkryk en vir u glorie, Vader. Ons dankie vir wat u doen. Here Jesus, ons dankie dat dit iets is wat net u kan doen. Ons kan dit nie doen, Here Jesus. Ons dankie dat die prys wat u betaal het volledig is, Here. En ek dankie, Here, dat ons lewe voor ons oë sien uitspruit vanoggend in die naam van Jesus, Here. Ons sien lewe uitspruit, Vader. En ons bid, Vader, selfs vir die manne en vroue wat vanoggend bly sit het, wat weet dit in hulle harte roer, Here. Dankie dat ons weet, Vader, dat die eerste dag is nie die belangrikste dag nie, Here. Maar daar's 'n môre en daar's 'n oormôre en ons lewens word nie gemeet aan die geboortedag nie. Ons lewens word gemeet aan die kwaliteit van die dae wat volg na hierdie een. En ons bid vir besluite tot bekering. Bekering om weg te draai van 'n sondige wêreld en 'n sondige natuur en na u te draai en in die oorwinning in te stap wat die kruis vir ons bewerk het. Ek spreek seën in die naam van Jesus. Dankie vir u goedheid, Here. Here, en ons besef die koninkryk en die evangelie is 'n rowwe storie. Maar u is ons goeie Vader te midde van hierdie rowwe storie. En u het ons kom haal en daarvoor is ons ewig dankbaar. Daarvoor is ons ewig dankbaar. Ons eer u vir wie u is in Jesus naam. Amen. Amen.